Good morning, grade 8s. This is the memo of Worksheet 2, which is on perimeter and area of 2D shapes, which I have to do on the 19th and 22nd of June. They ask us to calculate the perimeter of each shape. In question number 13, they give us a circle and the radius of 9 centimeters. A radius is a line from the middle of the circle to the outside of the circle. So in this case, the radius is 9 centimeters. The formula for the perimeter of a circle is 2 times pi times the radius. So now I replace the radius r in my formula with 9 centimeters. Pi is standard and I'm going to use pi on my calculator. Then you type that into your calculator and your answer will be 56,55 centimeters. By nommer 14 sien ons dat die radius nog nie vir ons bekend is nie. So kom ons gaan kyk na daai klein geel driehoekie. Die radius van hierdie sirkel is ook die skynsy van daai geel reghoekige driehoekie. So as ons na die geel reghoekige driehoek kyk, dan kan ons die skynsy gaan uitwerk met behulp van Pythagoras. En daai skynsy gaan ook my radius wees. Omdat die hele lengte van die lyn AB 8 cm is en hulle daar die streepies gebruik, weet ons dat daai klein gedeelte wat deel is van die driehoek 4 cm is. So kom ons gaan werk uit hierdie skynsy of radius van hierdie geel driehoekie. Ons gaan dan sê 4 kwadraat plus 3 kwadraat alles onder 'n vierkantswortel. Daai 4 kwadraat is 16 plus 3 kwadraat is 9. Dit gee dan vir my 25 alles onder 'n vierkantswortel en die vierkantswortel van 25 is dan 5. Ek het dit bereken deur Pythagoras te gebruik. Nou kan ons die omtrek van hierdie sirkel gaan uitwerk. Ons gebruik die formule 2 maal pi maal radius en ons radius weet ons nou is 5 cm. Ek gaan vervang die r met 5 en dan kry ek my antwoord van hierdie omtrek is dan 31,42 cm. By nommer 15 gee hulle vir ons die middellyn van hierdie sirkel wat 20 cm is. Daarom weet ons dat die radius dan 10 cm sal wees, want die radius is van die middellyn na die buitekant van die sirkel. Die formule vir die omtrek van 'n sirkel is 2 maal pi maal radius. Die r in my formule vervang ek nou met 10 cm en dit gee dan vir my 'n antwoord van 62,83 cm. At number 16, they give us that the diameter of the circle is 18 centimeters. Therefore, I know that the radius will be half of that, which is 9 centimeters. So to calculate the perimeter of this circle, I use the formula 2 times pi times radius, and now I replace the radius with 9 centimeters. And that will give me an answer of 56,55 centimeters. At question number 17, I see that the diameter of this circle is missing, but I can work out the diameter by using this triangle because I can calculate the hypotenuse of this triangle because it is a right-angled triangle. So to calculate that diameter, that orange line, I'm going to use Pythagoras. Because I'm working out the hypotenuse, I'm going to square the other two sides, add them and put them under a square root. 80 square is 6,400 and 60 square is 3,600. If you add them together, you would get 10,000 under the square root. And the square root of 10,000 is then 100 centimeters. I worked this out by using the theorem of Pythagoras. So now I know that the diameter of this circle is 100 centimeters, and now only I can go work out the perimeter of this circle. The diameter is 100 centimeters, but I only need the radius, that green part there, so that would be half of the diameter, which is then 50 centimeters. The formula for the perimeter of this circle is 2 times pi times radius. I replace the radius with 50 centimeters and your answer then will be 314,16 centimeters. By nommer 18 het ek net die helfte van 'n sirkel. Sy deursnee
is 48 meter, daarom weet ek dat die radius die helfte daarvan sal wees, wat 24 meter is. So om nou die omtrek van hierdie halwe sirkel te gaan uitwerk, gaan ek nog steeds die formule gebruik vir die omtrek van 'n sirkel, wat 2 maal pi maal radius is, maar ek gaan daai formule nou met 'n half moet maal, want dit is net die helfte van 'n sirkel. Dis waar vandaan daai half wat in rooi is vandaan kom. 'n half maal met 2 is net 1, en 1 maal pi bly net pi. Die radius vervang ek nou met 24, en dan kry jy 'n antwoord van 75,40 meter. At question number 19, we again only have half of a circle, and the diameter they give us as 26 kilometers. Therefore, the radius is half of that, which is 13 kilometers, and now I can work out the perimeter of this half of a circle. I use the formula for the perimeter of a circle, which is 2 times pi times radius, but I multiply that formula with a half, because this is only half of a circle. I replace the r with 13, and you use pi on your calculator. The half times 2 is just 1, and 1 times pi stays pi. R, I just said I replace with 13, and if you put that into your calculator, you get that the answer is 40,84 kilometers. By nommer 20 het ek weer 'n halwe sirkel, maar daardie donker lyn 15 cm is nou deel van die figuur, en dit moet ook deel wees van jou omtrek van hierdie figuur. OK? So hulle gee vir ons dat die deursnee 15 cm is, daarom is die radius die helfte van dit, wat 7,5 cm is. Nou moet ek die omtrek gaan uitwerk. Ek gebruik die formule half maal 2 maal pi maal radius. Die half sit ek by, omdat die helfte van 'n sirkel is, maar dan moet ek ook daai lyn 15 cm gaan byplus, want dit is nou deel van my figuur se omtrek. Ek gaan vervang die radius met 7,5, 'n half maal 2 is net 1, wat jy nie eers hoef te skryf nie, en dan op die ou einde moet ek 15 gaan bytel, en dit gee dan vir my 'n antwoord van 38,56 cm. By nommer 21 het ek net 'n kwart van 'n sirkel, en die radius in hierdie geval gaan 14 cm wees. Nou kan julle mooi sien hoe sou hy gelyk het as dit 'n hele groot sirkel was. Goed, so ons weet die radius is 14 cm. Om die omtrek van hierdie figuur nou te gaan uitwerk, gebruik ek die formule van 2 maal pi maal radius, wat die omtrek van 'n sirkel is, maar ek maal daai formule met 'n kwart, want hierdie is net 'n kwart van 'n sirkel. Verder moet ek ook hierdie twee lyne wat deel is van my figuur gaan byplus. Daarom sê ek plus 14 deel van my formule. In my formule vervang ek nou die radius, die r, ook met 14. So hy lyk nou so. En dan kry jy dat jou antwoord 49,99 cm is. In question number 22, we still or again have a quarter of a circle, and the radius of this circle will be 5 centimeters. So to calculate the perimeter of this figure, I'm going to say 2 times pi times radius. But this is a quarter of a circle, therefore I'm going to multiply that formula with a quarter. Those orange lines are also part of this figure. Therefore, I have to add them to my formula to the perimeter, to calculate the perimeter of this figure. So therefore, I add 5 and another 5. Now I replace r in my formula with the radius, and that value is 5. And if you calculate that answer, you will get an answer of 17,85 centimeters. By nommer 23 het ons 'n snaakse figuur, dit lyk amper soos 'n pizza slice. Hulle wys vir ons dat daai hoekgrootte 60 grade is. Nou as jy mooi onthou, dan bestaan 'n hele sirkel uit 360 grade. So kom ons kyk, hoeveel van hierdie 60 grade hoekies gaan in 'n hele sirkel wat uit 360 grade uit bestaan, hoeveel gaan daarin inpas? En as jy dan sê 360 gedeel deur 60, dan kry ons 6. Met ander woorde, daar sal 6 van hierdie stukkies in 'n hele sirkel inpas.
Hulle gee vir ons die radius is 11 cm. So om nou hierdie boonste gedeelte te gaan uitwerk, dan gaan ek die formule vir die omtrek van 'n sirkel gebruik, wat 2 maal paai maal radius is. Maar, hierdie is net 'n 6ste van 'n sirkel, so ek gaan daai formule met 1/6 gaan maal. Dan lyk jou formule soos dit daaronder staan. Maar nou moet ek nog hierdie lyne gaan byplus, want dit is deel van my figuur. So daarom sê ek plus 11 en plus nog 'n 11. Nou vervang ek die R met 11, wat die radius is. En as jy dit gaan uitwerk, kry jy jou antwoord van 33,52 cm. The figure in question number 24 consists of almost a rectangle, I can say, and a half of a circle. Let's try to find the radius of the top part of this figure. The bottom line is 22 meters, therefore that stipple line will also be 22 meters. So we can also say that the diameter of the circle is 22 meters. Therefore, the radius is half of that, which will be 11 meters. So let's calculate the perimeter of that top green part first. I use the formula for the perimeter of a circle, which is 2 times pi times radius, but because that is only a half of a circle, I'm going to multiply the formula with a half. But then I also have to add that yellow part, okay? So I'm going to add that 18, 22, and another 18 meters. I replace R with 11 meters into my formula. Pi I'm going to use on my calculator. And that gives me then an answer of 92,56 meters. Question number 25 is almost the same as question number 24. It consists of almost a rectangle. No, in this case it can be a square because the sides are equal, the side lengths are equal, and it consists of a half of a circle. The diameter of this circle will also be 22 meters. Therefore, the radius will be half of that, which is 11 meters. Sorry, I mean 10 meters, goodness. Sorry, that was my mistake. This will also be 20 meters. Therefore, the radius will be half of that, which is then 10 meters. All right, now we are back on track. Okay, now I have to calculate the perimeter of this figure. Let's do that half of a circle first. So the formula for the perimeter of a circle is 2 times pi times radius, but because it's only a half of a circle, I'm going to multiply the formula with a half. Then I still need to add all those yellow lines. They all will be 20 meters, so I add 20 plus 20 plus 20. Now I replace the R with 10 centimeters. Like that, and then if you work that out, your answer will be 91,42 units or centimeters. And in this case, I see they didn't give us the unit, so yeah, you can just say 91.42 units. By nommer 26 het ons 'n figuur wat bestaan uit 'n driehoek en 'n halwe sirkel. En onthou, die omtrek van 'n figuur is al die buitenste lyne van 'n figuur. Ek sien dat lyn AB nog vir ons onbekend is, maar omdat hierdie driehoek ABC 'n reghoekige driehoek is, kan ek Pythagoras gebruik om die lengte van AB uit te werk. Die lengte van AC is daai 6.5 plus 6.5 wat dan vir my 13 cm gee. So kom ons gaan werk uit wat is die lengte van AB. Nou kan ek Pythagoras gebruik om die lengte van AB uit te werk. Ek het die skynsy gedeelte in hierdie driehoek. Dit is daai lyn AC en daai hele lengte van AC is 13 cm. So ek gaan 13 cm kwadreer en ek gaan daai onderste lyn 5 cm kwadreer. Ek gaan hulle bymekaar plus en alles onder 'n vierkantswortel sit. 13 kwadraat is dan 169 minus 5 kwadraat wat 25 is. Dit gee dan vir my 'n antwoord van 144 onder die vierkantswortel en die vierkantswortel van 144 is 12. En onthou ek het Pythagoras gebruik om die lengte van AB uit te werk.
Goed, as ons nou die omtrek van hierdie figuur gaan uitwerk, kom ons begin met daai sirkelgedeelte. Die radius van daai halwe sirkel is 6,5 cm en die formule vir die omtrek van 'n sirkel is 2 maal paai maal radius. Maar hierdie is net die helfte van 'n sirkel, daarom maal ek daai formule met 'n half. Verder moet ek nou nog daai 2 oranje lyne gaan byplus, daarom plus ek die 5 en die 12. Nou vervang ek die R met die radius wat 6,5 is in my formule en dit gee dan vir my 'n antwoord van 37,42 cm. Hierdie oefeninge is baie belangrik. Maak asseblief seker julle verstaan dit en julle kan dit doen en dat julle die formules ken. Please make sure that you understand the formulas for all these shapes, the different formulas for the perimeter of different shapes. If you struggle, please don't hesitate to ask your teacher. Enjoy your day.